Goeiedag allemaal. Ons gaan vandag analytiese meetkunde doen vir graad 12. Ons gaan die eerste lesie doen en as ook dit wat ons nodig het vir hierdie betrokke lesie. Eerstens moet ons 'n goeie verstaaning het van geordende getallepare. Ons moet weet dat x gevolg word deur 'n ooreenstemmende y-waarde. Ons moet die afstandformule ken. Ons moet die midpuntsformule ken. Dan die gebruik van verskillende inligting wat hulle gee met betrekking tot gradiënte. Byvoorbeeld wanneer hulle twee punte vir my gee, dan gebruik ek y van punt 1 minus y van punt 2 oor x van punt 1 minus x van punt 2. Ons moet weet dat parallelle lyne, die gradiënte is gelyk aan mekaar. Loodregte lyne, gradiënt 1 vermenigvuldig met gradiënt 2 is gelyk aan minus 1. As hulle vir my gee die inklinasiehoek, dan is m die gradiënt gelyk aan tangent van daardie spesifieke hoek. En onthou, inklinasiehoek is die hoek wat die lyn maak met die x as die positiewe hoek, bedoelende van regs na links. Wat is die grootte van daardie hoek? Dan as ons die gradiënt bepaal het, dan vervang ons die waardes van x en y en die gradiënt in die vergelyking. Y is gelyk aan mx plus c. So dit is die vergelyking om die vergelyking van 'n reguitlyn te bereken, gebruik ons dit. Of ons kan gebruik die funksie van x is gelyk aan a vermenigvuldig met x plus q, waar a die gradiënt is en q die y afsnit is. Of ek kan dit vervang in y minus y1 is gelyk aan m in x minus x1. Dan moet ons weet wat die vergelyking is van die sirkel, en daar weet ons allemaal, dit is standaard, x kwadraat plus y kwadraat is gelyk aan r kwadraat, ons al reeds hierdie formule ken. Dan gaan ons kwadraatsvoltooiing doen. Kwadraatsvoltooiing het ons nog 'n video op, beskikbaar vir jou analise en deurkyk. Maar net as herinnering, ons deel halfte van die b-waarde kwadraat by elke kant van die is gelyk aan teken. As ons aan dieselfde kant doen, dan tel ons dit by en ons trek dit af op dieselfde kant. Maar as dit aan albei kante weerskante van die is gelyk aan teken is, dan tel ons aan albei kante by sodat die skaal gebalanseer. Goed, ons kyk gou na hierdie prentjie. In hierdie prentjie het ons 'n sirkel, ons het 'n radius en ons het 'n loodregte lyn vanaf 'n punt wat met die radius verbind is. So, sirkel, radius, 'n lyn van die middelpunt van die sirkel na die buitenste raam van die sirkel, dan 'n loodregte lyn vanaf daardie punt met die x-as. So, eerstens gaan ons bereken die vergelyking van die sirkel, dan gaan ons bereken die gradiënt van die radius. Van waarmee ons werk in hierdie afdeling is 'n raaklyn aan die sirkel, en ons weet 'n raaklyn raak 'n radius by daardie raakpunt, ontmoet hulle 90 grade. So, as ons die gradiënt ken van die radius, dan kan ons die gradiënt van die raaklyn bepaal, want dit is dan die inverse, die omgekeerde, soos baie dit noem, baie omgekeerde gebruik, die inverse van daardie gradiënt, en die teken verander van plus na minus, of van minus na plus. Goed, kom ons spring weg. Die koördinaat wat vir my gegee word is 6 en 8. Ek weet die oorsprong is 0 en 0, so my vergelyking van hierdie spesifieke sirkel is x kwadraat plus y kwadraat is r kwadraat. Nou kom ons vervang die x waarde met 6, ons vervang die y waarde met 8, en dan sien ons 6 kwadraat plus 8 kwadraat is r kwadraat, so 36 plus 64 geef my 100, so r kwadraat is gelyk aan 100. Nou, my vergelyking van my sirkel is dus x kwadraat plus y kwadraat is gelyk aan 100. Goed, so twee koördinate is vir my gegee, 0 en 0 en 6 en 8. Ek kan die
vergelyk die gradiënt van die radius kan ek bereken. Want ek gaan 'n raaklyn by daardie punt hê, so ek wil weet wat is die gradiënt van hierdie radius. So ek vat punt 1 en punt 2 en ek stel dit in die gradiënt formule. So as ek nou kyk OC, die gradiënt van OC is 4 op 3. En dan omdat ek daar die gradiënt het en ek gaan 'n raaklyn daar teken. OK, mag miskien ken 'n paar van julle nou nie die volgende, maar kom ek gaan kodeer dit. As ek werk met sirkels en lyne, dan is daar sirkels en lyne met geen kontak. Dan het ek sirkel en 'n lyn waar dit by een punt raak en daardie lyn noem ons 'n raaklyn. Dan het ons 'n sirkel met 'n lyn wat op twee plekke raak, so daardie een noem ons dan 'n koord. Ons noem 'n koord van daardie punt tot by daardie punt noem ons 'n koord. Waar 'n lynsegment 'n sirkel op twee plekke raak, dan noem ons dit 'n koord. Ons gaan nou hier 'n raaklyn teken by daardie punt. Goed, daar's my raaklyn. Nou ek weet dat 'n raaklyn 'n sirkel by die waar die radius ontmoet is hy 90 grade. So die gradiënt van hierdie lyn, vermenigvuldig met die gradiënt van daardie lyn, gaan my minus 1 gee. Goed, ek het nou reeds die gradiënt van die radius bereken. So ek gebruik nou hierdie gradiënt om gradiënt 2 te bereken. Gradiënt 1 vermenigvuldig met gradiënt 2 is gelyk aan minus 1. So ek vervang 4 op 3 vir gradiënt 1, vermenigvuldig met gradiënt 2 is gelyk aan minus 1. Ek vermenigvuldig hierdie kant met 3 op 4 en ek vermenigvuldig hierdie kant ook met 3 op 4. So die gradiënt van lyn 2 is dan negatief 3 oor 4. So die gradiënt van die raaklyn is dan negatief 3 op 4. Nou dat ek die gradiënt van die raaklyn het, nou kan ek die vergelyking van die raaklyn kan ek bereken. En onthou, ek vervang my gradiënt in die plek van M. My x en my y waarde moet die punt wees waar deur daardie raaklyn beweeg. En daardie punt wat ek het is C wat 6 en 8 is. So my x waarde is 6, my y waarde is 8. Ek vervang my y waarde met 8, vervang my x waarde met 6. So dan bereken ek vir C. C is dan 12,5. Ek stel dit in my vergelyking in. Y is gelyk aan minus 3 op 4x plus 12,5. Maar ek kon 'n ander metode ook gebruik het. Ek kon gesê dat y minus y1 is gelyk aan m in x minus x1. My y1 waarde is 8, my x1 waarde is 6 en my gradiënt is negatief 3 op 4. So, vermenigvuldig hierso, bring alles op aan die een kant waar y geïsoleer is, y is gelyk aan negatief 3 kwart x plus 12 op. Die vergelyking van die raaklyn is dus nee, y is gelyk aan negatief 3 kwart x plus 12,5. Ons het nog 'n bietjie tyd, so kom ons probeer nou die volgende stappe uitvoer stap vir stap. Kom ons bereken eers die vergelykings van die volgende sirkels. Vergelyking van die sirkel is, ek weet die oorsprong is die middelpunt, so ek het koördinate 0 en 0 en dan het ek A se koördinate wat 15 en 8 is, 5 en 11, 9 en 4. So x kwadraat plus y kwadraat is gelyk aan r kwadraat. So wanneer ek r kwadraat het, dan skryf ek net x kwadraat plus y kwadraat is gelyk aan die waarde wat ek gekry het wanneer vir x en vir y gekwadreer het. As dit klaar is, dan bereken ek die gradiënte van die radius. So dit is tussen punt 0 en 15 en 8. Tussen punt 0 en 5 en 11. Tussen punt 0 en 0 en 9 en 4. Wanneer dit dan klaar is, dan bereken ek die vergelyking van die raaklyn. Eerstens die gradiënt van die raaklyn, die inverse van die gradiënt van die radius, en dan bereken ek die vergelyking deur daardie punt A 15 en 8 of 15 en 5 en 11
of 9 en 4 in te stel, soos in die vorige skyfies. En ek so trots op julle dat julle dit kon bemeester het. Nou kom ons kyk gou na die volgende verhuiswerk. Volgende 3 sirkels, die raaklyn raak by B, 3 en 4, by C, 4 en minus 3, by D, 3 en minus 4. Bereken die vergelyking van die raaklyn deur die volgende stappe te volg. Bereken eerstens die vergelyking van die sirkel. Dan bereken jy die gradiënt van die radius. Dan bepaal jy die gradiënt van die raaklyn. En onthou, die radius ontmoet die raaklyn loodreg. Vierdens bereken dan die vergelyking van die raaklyn. Ek wens julle sterkte toe en kyk vorentoe om julle te ontmoet met lesie 2.